Hy staan by wat reg is. Klaagliedere 3 verse 35 en 36 sê dat iemand se reg vertrap word voor die Allerhoogste, dat 'n mens in 'n regsaak veronreg word. Die Here sien dit raak. Mense vra soms of Christene hof toe mag gaan. Het Jesus nie gesê ons moet eerder onreg verduur, die ander wang draai nie? Wel, ja en nee. Onthou, Jesus wil hê dat ons 'n sekere tipe mens sal word. Genadig, geduldig, stadig om kwaad te word, iemand wat vrede soek, wat nie op wraak uit is nie. Hy wil hê dat ons beledigings moet kan verduur, dat ons vir slegte mense moet kan bid en seën. Daarmee gooi Jesus egter nie die regstelsel uit nie, want God het self beveel dat daar regverdige regspleging sal wees. Dis 'n inherente deel van geregtigheid. As jou ander pogings dus uitgeput is, mag jy hof toe gaan. As jou saak en jou hart reg is, is God aan jou kant, want hy staan by wat reg is, nooit by wat verkeerd is nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U gee opdrag dat regters regverdige oordeele moet vel, vry van korrupsie of vooroordeel. Ryk en arm moet geregtigheid beleef. Ook ek mag geregtigheid beleef, maar help my om geregtigheid eers te soek in die sagter weë voordat ek hof toe gaan. Help my om in sulke prosesse altyd 'n getuie vir U te bly. Amen. Die Here seën jou.